Ons gaan 'n landskapie vandag doen. Ek gaan julle nogal oulike idees wys hoe om jou eie landskap saam te stel. Om nie net iemand se foto so te vat en om so te kopie nie. Ons gaan so bietjie van dit, bietjie van dat saam sit en dan maak jy jou eie eenetjie. Okay, wat ek wel wil hê, hierdie is 'n prentjie wat ek beslis van hou, so ek het daai stuk uitgeknip, sy agtergrond weggevat. Ek hou van hierdie eenetjie, so dit wil ek definitief daar hê. Maar nou het ek drie ander, ook kom ons kyk na hierdie eenetjie. As ek die een en daai een nou saam sit, kry ek nogal 'n oulike eenetjie. Maar hierdie is 'n bietjie karoorig en daai is Vrystaat, hulle wil nie lekker saam gaan nie. Maar dis mooi, die idee is mooi. As jy nou ander bome, karoo bome insit, dan kon dit gewerk het. So hierdie gooi ek uit, maar dit is wel 'n mooi opsie. Hier is eenetjie wat nogal ook lekker in plek van daai baie groen. Ek is lus vir hierdie oranje. Kan ek dit doen? Kan ek hom so afsny? Kyk hoe mooi gaan daai saam. En daai kry jy in die Karoo en jy weet in daai wêreld. Lyk nogal soos daai berge ook. Of jy kan hom hier hierna toe skuif. Jy kan hom daar sit en vat ons daai huisie weg wat vir my eintlik 'n mooier boom is. Daai grasgroen sal ek nou net bietjie verander na die kleure toe. OK, hier is 'n mooi opsietjie ook. En daai berge was vir my so mooi. Ek hou nogal van die berge, maar dit is my net bietjie oordonder en dis bietjie te veel berge in gelyking met hierdie. Ek gaan die berge bietjie korter knip. Dan gaan ek nou so maak. Ek gaan hierdie opskuif. En dan daai. So, dit is my amper beter dat hy nie so baie jaberge is nie. Dit sal ook nogal lekker werk. Ek hou van daai geel daar. Daai geel is my. Ons kan die berge nog kleiner maak, verder vat. Ons kan die huisie nader sit so 'n bietjie. Ons vat die dam weg, ek wil nie die dam hê nie. So dit is ook 'n lekker opsiekie. Ek is nogal lus vir die een of hierdie eenetjie. Watter een sê julle? Die een. Okay, then we go for that one. Good. Nou moet ons nou net kyk waar gaan ons hom sit. Ons sit hom hier of ons sit hom. Ek hou van daai openingkie daar. Ja. Ek hou van daai openingkie daar, maar daar is hy ook lekker. Kom, sit hom daar. Goed, ek plak hom gou-gou vas. So dis nie iemand se prentjie wat jy heeltemal kopie nie. Ons het hom so 'n bietjie verander. Vergeet ons kan so maak. Ja. Jy kan 2-3 prentjies vat en vir jou so 'n oorspronklike eenetjie maak. Hy sien wat nou daar uitsteek, gaan ek wegvat hoor. Waar is hy? Nou gaan ek hom net hier afknip. En daar is ons prentjie min of meer wat ek gaan gebruik. Van ons al werk. Hier een beetje afsnijden, onder dat hij niet te veel is. Ja. Nou, bij landskappen is daar zo'n beetje van reels. Daar is hulle noem hom die rule of the thirds, een derde, een reel van die derdes. Jou onderste deeltje waar jou huisie en jou veld is 'n derde, nog 'n derde, nog 'n derde. So dis aarde en dan lig. 1 2 3. Jy kan van hier af
daai twee derde is alles blou lig maak. En dan sonder die berge. En dan net hier jou huisie en jou veld. En dan is daai hele twee derde is lig, blou lig en aarde. Dis dit is 'n goeie, dis lekker op die oog. Maar ek gaan nou die berge ook daarin bring. So dis amper ons twee derde is aarde en ons derde lig. Dit werk ook. Twee derde is teenoor 'n derde. Okay. En dan jou fokuspunt is ook belangrik. Die huisie hier is jou fokuspunt. En as jy nou weer so in derdes deel, 'n derde, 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 en derde, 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 daar waar die lyne kruis, op daai kruise is jou fokuspunt. So as ek hier 'n lyn aftrek, is 'n derde, nog 'n derde. Daar 1, 2, 3 en 1, 2, 3. Daai kruis daar en my fokuspunt is presies op daai een kruis. OK. Nou ek werk op 'n monteerbord. Hy's lekker stewig. Hy's dik en stewig. Dis beskikbaar in baie kleure. Jy kry hom in eintlik in enige kleur, van helder tot aards tot pastelle, swart en wit, jy kry hom in allerlei kleure. Is nog wat bruin ook. Ek hou van die donker kleure en ek gaan nou 'n kleur vat wat daar agter deur alles kom. Hierdie pink, ek sien nie eers hierdie kleur daarin nie. Die bruin is 'n goeie opsie. Jy sien baie bruin as jy nou so intussen die bome, agter hierdie oranje blommetjies, tussen die groen, daai kleure, daar is amper so bruinerige kleur. Ek het nou die een gekies want ek sien nog hom nogal daarin. Swart kan ook werk. Die wit, jy gaan verskriklik baie pastelle gebruik om die wit toe te maak. Die blou sien ek glad nie daar nie. OK, so die keuse wat ek gemaak het is hierdie diep groen. Nou gaan ek my derdes teken. Ek vat 'n kleur wat ek baie hier sien, 'n groenigheid. Yep. Alhoewel hierdie prentjie nou portret is, gaan ek hierdie landskap maak. Ek gaan nog steeds met my derdes werk. Daar's my derde. Min of meer. So these your focus points. So as jy 'n huisie het, sit hom daar of daar of daar of daar. In hierdie geval is gaan ek my huisie hierso sit. Ek dink ek gaan hom net so bietjie hoor want ek wil graag meer van hierdie oranje hê. So ek gaan hom so bietjie hoor. Okay, daar's my huisie. Deertjie daar min of meer. Die berge gaan ek net die grootste lyne, net die belangrikste lyne en dan raak hy weg. Kom ons sit hom maar deur. Agter die huisie kom daar so 'n bietjie daai groen skynste wat so mooi is. Kom maar daar af. En gaan my so hier tussenin gaan ek 'n bietjie meer spasie gee hoor. Terwille van my landskap opset hier. Gaan net 'n ander kleurtjie vat vir my plante, dat ek nie die mekaar raak nie. Jy kan enige kleurtjie vat, van daai kleure kan deur hierdie kleure kom as jy klaar is. Maar as jy nie wil nie, hoef jy nie. Bome sal ek nou insit. Daar's my belangrikste wyne. Goed, nou gaan ons begin inkleur. Jy kan twee maniere kan jy inkleur met pastelle. Eintlik meer, maar ek gaan net tweetjies gebruik. Die een is as ons nou die lig se kleur soek, jy kan kleure meng ook. Ek sien definitief daai kleur daar. Ek werk met hom plat, daai plat kant. Jy kan daar ook, maar dan kry jy streepies. Ek wil nou nie streepies hê nie. Ek soek hom plat.
maar dit is nie al die kleur, net die kleur nie, hy het nog een ander kleurkie ook by. Baie mense vra, hoekom sit ek die sagte pastelle in rys? Dit is om hulle skoon te hou, hulle rol so rond en skuur teen mekaar, laat dit, later kan jy glad nie die groen sien nie, hy is sommer net grys vuil. En die veiligheid, terwyl hulle nou beweeg, is julle vervoer of regpak of so, dan sit die vuilgoedjies, die poeiertjies aan die rys vas en die rys bly vuil en die pastel bly skoon. So dis 'n poeierige, smeerige affære. So as jy van vuile hande hou, moenie werk met pastelle nie of baie mense gril daarvoor vir die sanderigheid. Goed, nou soek ons nog 'n blou vir hierdie skien so ietsie daarby. Ja. Enige rigting, het hoef nie een rigting te wees, het kan enige, alle kante toe. Goed, nou die lig is baie sag en hierdie is nou een techniek, ek wil hom graag lekker sag en glad hê. Ek gebruik so my vingers, is lekker, hou sy hande ook saam werk, dan weet ek het iets gedoen. You can put your clouds as well, Miriam. You said this is one of the techniques. Ja, what are it's the techniques? The smoothing. Smooth everything. With your fingers? Yes. And then fingers. Anything else you can use? I'll show you as oh, I go okay. along. With the mountains and the plants, I will not smudge it with my finger. Okay. Goed, kom ons sit sommer so 'n wolkie of twee ook in vir die lekkerte. Ook interessant is jou ronde pastel, jou ronde enetjie, hierdie is allemaal rond, there is a square one. Daai enetjie wat vierkantig is, is gewoonlik die hardes, is ook een sagte pastel, maar hy is harder, jou round ones are the soft ones. Die rondes is die lekkerste, geloof my, hulle is hier. Daar is my lig nou, ek gaan later dalk miskien terugkom en die wolkies helderder maak of van die lig nog bietjie meer blou iewers. Kom ons kyk eers hoe die kleure hier uitkom voor ons nou weer daar verder peter. Nou gaan ek na die berge toe. Ons omtrent so pinkerigheid hier. I know there's going to be trees so achter ons, so ek gaan nie te veel hier so peter. Die berge en dan daai groen valleie daar en dan die bome, so al hoe van ver na nader. Mens kan nogal heel wat laagies opsit.
totdat hy versadig raak. En as hy versadig raak en hy wil nie meer inkleer nie, dan spuit ek hom met die fixative. Dan kry hy weer tand. En dan kan ons weer 'n paar laagies opsit. There's a purple color, purple gray in there as well. Die berge is nogal grof, so ek wil nie te glad maak hier nie. My boonste laagie sal ek grof los. So ligte roomkleur wat ek ook daarby sien. Dis baie donker en ligter ietsie. Ek staan ek sien hierdie kleure. Weet jy, is lekker as jy hom so hou, dan kan jy hom nogal sien. En dan kan jy twee kleure bo mekaar ook sit, nee? Daar is hy. Snaaks, jy kyk vir cream, maar dis altyd al die tyd a groen kleur, a groen grys, a groen room. Ek wil my berkies nie te hoog maak, maar so'n bietjie laar is daar, maar ek is tevrede met ons. Ek gaan nou daar riffie die rand so'n bietjie skerper maak. Hier gaan bome kom, sorg nie te veel daal, Peter, nie. En dan word hy groener hier. So daar moet ons al. So, prachtige, donker, wijfgroen. Nie daar sien nie, maar ek gaan maar net met hom aan dan. Nou wil ek net hierdie riffie mooi uitbring en die blou. Hierdie is op die oomblik 'n sagte lyn. It's blurry. Jy weet, hy gaan so in mekaar in. Daai is crisp en 'n lekker skerp lyn. So daai wil ek net reg maak. Ek gaan eers met die lig. Harder, laat daai skerp 'n mooi lyntjie maak, 'n duidelike lyn maak. Nou gaan ek net die ander kleur op weer bo oor hom sit, dit was die enetjie. Hierdie punt staan eintlik in die lig. Soos ek hom so druk staan, daai kant amper in die lig. Ek druk meer in die onderkant. Daar sy en dan net my witte geitjie daarbo op sit. Met 'n wat en 'n wit ook daarby sit. En dan gaan ek om met die vinger weer in blend, so om so 'n bietjie sagter maak. Daar is die berge nou meer gedefinieer. Allee, ek hou van die bietjie blou wat daar deurkom. Ek los hom net so. Ek maak dit lynetse.
daar is iemand se foto, maar hier een maak ek my. So ek kan, as ek oranje daar is, dan sit ek oranje daar. Ek soek daar, ek sien daar interessante geelerigheid daar. Mosterd geel, eintlik meer lig. Ja. Kom nie. Ja, dit lekker. Hy tel sommer hierdie oranje geel warm kleure op. O, lekker. Ek sien amper streepjies daar, maar die bome. Asse, dit lyk vir my lekker. Ek gaan hierdie een nog bietjie meer definieer so af. Jy hoef nie altyd ligter te gaan om 'n lyn uit te bring nie. Jy kan donkerder gaan. Ek gaan dit doen. Kom ons doen dit daar. Bietjie lig, bietjie donkerder kleurtjie. Kom ons vat hierdie pers kleur. Maroon pers. Van awesome wees. Daar gaan hy nou donker, dan sak hy ook in. Ek hoef nie hierdie lig te maak nie. Ek het nou daai donker gemaak. Hier het ek lig gemaak. En eentjie gaan ek ook 'n bietjie donker maak. Dum, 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 so maak hy sy. Maar hier sit nog eentjie. Ons vat hierdie eentjie. Ek kan nie sien daar nie, maar ek gaan nou maar my eie gang daar. Oh, hierdie is ook al lekker. Maar hier kom 'n bietjie donkerpers, nywerige kleur in. Baie donkerpers, sille julle. Ons vat die donker hierdie. Ja. Hy is nie hier so persig. Pers is 'n kleur wat diep teruggaan. Grijse, perse, blauwe, die warm kleure, geel, oranje, mosterdgeel, pink, rooi, hulle kom allemaal voor nie toe. Maar perse gaan bietjie verder weg. Ek gaan hom so bietjie blur, dan gaan hy nog verder weg. Hier is nog ander groene wat hier inkom, is een bietjie meer helder groene. Meer olyf. Mens kan nie glo, mens sien so baie kleure in daai berge nie. Ek dink dis genoeg. Nou soek ek daai pragtige geel groen kleur daar, dis so mooi, is nogal een redelike helder kleurtjie hoor. Ek gaan een bietjie tem. Hy is een bietjie helder. Ek sit nou die ander kleur bo oor om hom so bietjie te dem. Nou kom ek weer by daai konsep van daai duidelike lyn teenoor die duidelike lyn hier. Hierso soek ek hom ook, so ek gaan die boonste stukkie nog so bietjie helderder maak en dan daai kant donkerder maak dat hy ingaan daar. So hierdie kant bietjie donkerder. Ons vat 'n bruin, die groen merk nie so lekker nie. Nou
Nou gaan ek na die volgende groenigheidjie, maar ek wil nie so kwaai groen gaan nie. Ek wil nou meer hierdie mosterdgeelere kleure inbring. En dit gaan vir my meer pas by die oranje as daai helder, helder groen. Ek sal dit dus hierdie kleur vat. Die bome gaan ek nou insit. Ek kyk nog deur die bome. Ek sit daai landskapies en valleitjies in. Die lopies in deur die bome. Agter die bome. Maar ek gaan toch 'n bietjie groen insit. Ek wil nie dit smeer nie, ek hou van die grofheid. Ek gaan jou smeer, lekker grof. Hier is nog 'n interessante rykie struike daar, wat vir my eintlik nogal, ek wil dink ek gaan dit insit. Dis 'n bruin en 'n groen. Bruin. Een stukkie, maar dit is so mooi een stukkie daar. Hier kom die bome, daar kom die bome. Hier is hoë bome. Ek sal nou nou daar, ek sit nie so die stingelies in. Dit. Sjoe, nee, dit is bietjie helder, bietjie donker, dobber enetjie. Hy wil nou nie meer lekker vat daar nie, so ek sal moet, ek het nou bietjie dik daar gehad. Die hard gedruk en dik pasteletjies al paar laagjes daarop, so ek gaan net gauw goed. Hierdie fixative is, mens moet maar mooi kyk wat jy koop. Partij van die fixative vat jou, as ek nou omspuit oor die wit wolkie, dan gaan die wit wolkie verdwyn. Hulle vat jou ligte, jou ligste kleure, soos wit en room en ligte geel en hierdie velkleure, hy vat dit heeltemal weg. So, los jou ligste kleure vir heel, heel laaste, dan spuit jy hom nie, jy gaan raam hom dadelik. Net so, dan sit genoeg. Net een laagie, laat hom bietjie droog word, dan gaan hy vir jou weer tand gee, dan kan ons weer 'n paar laag op. Ek wil net so lank een bietjie met hierdie struikies begin hier. Hierdie donkergroen struikie, hy kom nie donk min of meer. So. En ons huisie kan ons op begin. Ek gaan nie daai ou kaktusse daar langs die huis sit nie. Ek sal liewers mooi blommetjies daar sit. Lyk bietjie armsalig daai kaktusse. Goed, ek gaan nou die huisie maak. Hy het so rooie geitjie in sy dak. Rooi bruin. Ja, so trek hierdie enetjie. En 'n pragtige turquoise. Dis die mooiste kleur. En van hierdie papier se groen skyn ook deur daar, so ek gaan nie alles toemaak nie. So en wat lekker is van hierdie sagte pastel, jy hoef nie so netjies te werk nie. Jy kan so 'n bietjie oor die lyne gaan.
is daar die lichte blauw eniekie, daai eniekie. Amper die selde kleur weer kaatsie onder die dakkie. Ek gaan so 'n bietjie rooi inbring. En dan die wit vir die mure is amper ligte groen, verskriklike ligte groen. Soos 'n weerkaatsing van die bome. Ja, teen een van die groen grasies, teen ja. Een van die jy weet, hierdie groen struike. Dit is so 'n sagte net eers daai insit en dan die wit bo oor. Kant is 'n bietjie donkerder, so daar gaan ek 'n skaduweetjie insit. Swart enetjie sal beter wees. Kom ons gaan vir blou daar, waar ek vind nou die meeste blou, kom ons vir die swart. Maar roesigheidjie wat so afreen teen die muur is ook mooi. En nie so baie keer van die roesigheidjie. Ek wil hierdie kant van die muur 'n bietjie donkerder maak. Wat mens daai hoek kan sien. Die hoek gaan ek die kant weer ligter maak. Is weer daai storie, nê? Is weer daai. Kan jy die hoekie voel. Daar is tot 'n swart in my dak. Swart streepies daarin. Sy, nou gaan ek net so paar streepjies trek vir die baksteentjies. Ons wat die donker, kom ons wat sommer die donker swart. Gaan nou nie die baksteentjies stel nie. Nou gaan ek die plantjies om die huisie sit. Ek gaan nog net weer 'n bietjie spuit. Okay. Ons maak daar grasgroen, 'n bietjie grasgroen plantjies. Sjoe, dis 'n shocking groen. Ons maak weer 'n kleur met meng. Donkerige kleurtjie. Ek gaan so 'n bietjie grysigheidjie daarin insit. En dan 'n bietjie swart in die onderkant. Ek
So daai selle groen, maar is nou 'n bietjie meer bietjie getemp met die swart en die ek gaan 'n bietjie pers ook daar insit. Donker. Voor die deurtjie, maar ek dink ek gaan my deurtjie oop oop los. Ons sit hier so 'n bietjie groenigheidjie vars plantjies voor. Nie te veel nie. Druk ek weer bokant harder. Daar sy. Goed. Hier ook nog hierdie groot bosse. Kom ons sit hulle op. Hulle is swart met 'n donker groen. So kom ons sit met daai een. Ek wil net daai mooi hoek van die gebouetjie toemaak nie. Groen oor sit. En dan gaan ek my oranje vel doen. Hier so ook. Dit donker. Goed, donker groen. Ek kyk hoe my daai kleertjie op hom. Sjok, ek nie lekker groen. Spuit gou 'n bietjie wat ek kan, wat hy weer kan vat. Hulle verdwyn so 'n bietjie, ek kan agter hulle werk om hulle uit te bring. Ek net aangaan en die hele geheel kyk en dan gaan ons weer van daar af. Goed, mens kan nog meer swart gaan met hulle. Besef nie hoe donker hulle is nie. Mens besef regtig, ek wil hulle nie so donker maak nie, maar hulle is regtig donker. Nou die lekker klippe, hierdie ou klippies hier voor, soek ou lekker vaal grys klippies. En nou gaan ek nou net so hier opsit, so hier en daar. En nou gaan ek daai laagies kleur. Ooh, nou kom hier lekker kleur. Ek gaan begin met 'n ligte geel. Ligte geelerigheidjie daar. En dan sien jy so lekker helder oranje. Mariam, sien jy, hier is dit gevryf met die vinger, hier is dit grof. En jy kan nog net in, jy kan nog selfs 'n ander tegniek is net om streepies te maak. Jy kan so ook, so jy kan hier net vir die blommetjies, die fyn yes. Blommetjies, mens kan dit ook gebruik, maar ek hou van my blokkietjies. O ja. Thank you.
gaan so klein bietjie daar ook sit. Nou breek ek weg van die prentjie want ek hou van daai oranje, dit is so my awesome. Die groen van die papier self kom nou hier deur wat vir my lekker is. So ek hoef nie groen donkergroene aan te sit nie, hy is klaar daar. Ek sal my klippies nou terugbring. Maak het nou Lynette sê, het hoef nou nie daai prent te wees nie. Oeh, hierdie orange. Bietjie meer van 'n diep rooi vir die bruin, die bruin sal ek dink. Dit sit ek so bietjie onder my oranje om hom so bietjie swaar te maak laat hy sit. Hy gee 'n bietjie dimensie ook. Kyk, nou is nie vir die prentjie nie, want ek geniet my nou gate uit hierso. Regtig, dit raak nou lekker. O, oh, nou bedoel, kom oor as ek. Nou raak het lekker. Wat van so kleerkie daarby? Ek wil hier nie te helder gaan nie, want dit vat die aandag weg van jou huisie. So daar gaan ek nou nie. Dit is onbelangrik, hier kom boompies en goeders hier, so hierdie is my genoeg. Geel, ek sal graag bietjie geel op die voorwiel inbring. Vooral daar by die huisie. Oh, hy wil nie vat nie, so ek spuit gou by hom. Ek gaan so lank met die bome daar aan. Donkergroen, as jy nou kyk na die bome, ek sien swart, ek sien donkergroen, ek sien lekker olyf en mosterdgeel. So goed, kom ons begin met die swart. Ek gebruik 'n baie los tegniekie, ek gaan nou nie elke blaartjie teken, dit is verskriklik. So mooi stukkie in die berg, ek wil nie toemaak nie, ek gaan maar min goedjies daar sit. Niet in mijn donker groen. Waarom is hier maar een groen met een touw gehad? Is. Dit is nou, as mens die lig insit, hoe mooi raak die bome.
Nou wil hy nie meer vat nie, ons spuit weer. Hey, nou kan ek om weespuit, want ek wil ligte stikkies opsit. Ja, my vat een bykie langer as wat ek gedink het. Is dit julle nog reg? Nou probeer ek soke bolletjies, klompies maak. Net om bykie definisie te gee. Nou gaan ek ook met 'n swart weer dieper stukkie skep. Of 'n donker pers kan die ding doen. Wat is hier nie? Is dit swart? Ek gaan 'n donker pers gebruik. Nee, hy is te dof. Ons gaan maar terug na die swart. Goed, ek wil 'n paar groen bossies hier voor indruk. Dis nou 'n vreeslike groen, maar is regtig daai shocking groen. Sy wat weet nie, ek gaan eerder 'n ligte groen daar sit. Nie te veel, net so paar hier by die huisies. Dit is nou net really lekker te daar waar ek wil geel hê, daar sit ek geel. Okay, nou net hierdie een groot boom hier. Hy het nogal 'n ligte stam, baie ligter as wat 'n mens dink. Gaan sommer dadelik met die donkergroen en die swart begin. So, hy is nogal redelik hoog, né? Nee?
werbe die lijn daar deur sien. Dit is lekker boom in die skuil, so ek gaan hier baie donker gaan daar. Maar ook een zwart vat. Zwart en een donker bruin om een chocolade bruin te maken. Dan ga ik met die lichte bruin boe oor die zwart. Dan krijg ik mijn donker bruin. Nou gaan ek weer daai sagte olyfgroen en mosterdgeel gebruik om die deeltjies uit te lig. Maar ek kringetjies wat ek daai bolletjies wat ek probeer uitbring. Soek nou my donker groen. Daai boonste deel van die bommeltjies blare. Dan gaan ek nog ligter met die julle oukerige kleur, so lekker geelbruin. En dan net die takkies, bietjie meer swart. Ek lees hulle ook sien, want hulle is nogal mooi die fijn takkies wat daar tussen die blare is. Goed, nou vir my voel het vir hier wil ek een bietjie duideliker, dit is amper klaar, net hier een bietjie duidelike geitjie kry. Geelere geitjie insit en een bietjie duideliker maak. Ja, dit werk lekker daai, wil ek bietjie terugdruk, wil ek donkerder maak.
hierdie wil ek bietjie uitbring. Hierdie goedjies nou vorentoe bring. So ek gaan 'n ligte stukkie iets hier ligstel opsit. Ja, dit lyk lekker. Hier is ook mooi, ik wil daar een geel stukje daarvoor. Zo mooi. Ik moet voor mij houden voor deze. Hierdie twee moet bietjie vorentoe kom, so ek gaan hulle bietjie helderder maak met 'n lintjie groen. Net laat hulle bietjie vorentoe kom. Dit is beter. Hier wil ek bietjie skade weetjies hê, so dit gaan bietjie donkerder wees. Sommige swart vat, dus een beetje skade weetjes hier in. Maar net my wit van my huisie duideliker maak dan sy klaar. Ek gaan nou net baksteentjies. Ek like my huisie. Moet ek hom nie helderder maak? You see, if you put the white, it will stand out. Yes. I want to let it stand out. It will pop out. So bietjie baksteentjies daar. Net so bietjie ligter en hier is nog al 'n mooi kantjie van die deurtjie. Ek wil hom net daar langs om ligter maak. And those spaces there of the green on the bottom. Over here. Yeah, the original. Pot. There. Yeah. No, I love it. Oh. I love it. It doesn't have to be perfectly up to the edge. The background is part is another extra color in your picture. In hierdie ook. Ons mama oor het los om net so. Go van so. There is something missing here. It's hier doen. Dan is het klaar. Ja, dit is beter. Dit is wat ek hier. Voilà.